Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Spreuke 12:20 sê die volgende: Wie net altyd slegte planne teen ander beraam, is 'n bedrieër. Hy is 'n diep ongelukkige mens. Wie ander liefhet, ervaar groot vreugde. Ons het dit al so baie gesê, seer mense maak seer. 'N diep ongelukkige mens kan dit nie vat dat ander gelukkig is nie. Kan dit nie vat dat ander lewe nie. En hoeveel keer het ons nie al dit, ag askies, oor ons ou Afrikaner gesê nie. Hy gun nie die son oor iemand anders skyn nie. Dis so hartseer dat ons sulke goed oor mekaar moet sê. Dis so hartseer dat ons so moet woorde sê oor die Afrikaner wat net wil afbreek en ander mense wil beledig, want dan voel hy beter oor sy eie ou lewetjie en goed. Kom aan mens, ons is meer as Afrikaner, ons is Christen. Ons is kind van God. En ons het lief en ons het ons naaste lief en ons gun die lewe oor ander mense. So, evalueer jouself. Hier is wat elke nou en dan in my eie lewe, as ek brom, as ek grom, as ek nie lekker is nie, as ek nie nice is met die lewe en mense nie, dan weet ek, dis omdat die binne in my frustrasie is. Dis omdat die binne in my ongelukkigheid is. Ek het nie wat ek wil hê nie. Ek bereik nie wat ek wil bereik nie. Nou haal ek dit uit op die wêreld. Dan gaan ek in. Ek duik in en ek sê, Here, kom, bring hier weer kalmte, bring hier weer vreugde, bring hier weer net tussen my en u die joy, dan gun ek my bure alles, dan gun ek my naaste alles, dan gun ek almal alles, want as hier reg is, gee ek nie om daar nie. As hier verkeerd is, dan probeer ek almal seer maak, dan wil ek almal verkeerd maak. So is jou keuse, hoe gaan jy leef? Here, kom hier binnenkant, as ek hier binnenkant ongelukkig is, kom genees my, kom herstel my. Wat maak my ongelukkig? Wat soek ek? Wat begeer ek? Wat nie reg is nie? Waarom is ek frustreerd? Kom ons maak het die binne reg. Dan sal ons mense van liefde na buite wees. So kom ons bid het nou, Here, help my binne, dat ek ingaan en gaan ontdek. Waarom is ek hierdie diep ongelukkige mens wat altyd beklei, altyd skree, altyd reg is om ander af te kraak, ander te beledig, ander te beskik. Kom ek gaan duik hier binne in. En maak my hier gesond en hier gelukkig, dan gaan ek 'n vreugdevolle mens aan die buitekant wees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, seer mense wil seer maak. Ongelukkige mense wil ander mense ongelukkig maak. Mense wat nie tevrede is met hulle self en hulle lewe nie. Mense wat voel die lewe skuld hulle iets en goeds nie regverdig nie. Hulle projekteer dit na buite en maak seer. Maar mense wat in vreugde en vrede met u leef, mense wat diep weet, ek is vergewe, ek is bemind, God het guns op my lewe, God gee om vir my, en God is besig met my, en hy gun dit ook vir sy naaste. En daarom kom ons nou en bid, Here, as ons raak sien in ons lewe, ons raak, is hy grimmig en geïrriteerd, en moan en groan, en altyd negatief en afbreekrag, Here, laat ek ingaan in my binneste, en sê, Here, kom bring herstel, en vreugde sal buite by my mond uitborrel. Dankie daarvoor, Here, u doen 'n diep werk binne in ons nou. Wys ons nou dinge waaraan ons kan werk in ons binneste, sodat ons mense van blydskap en vreugde kan wees. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saamgekyk het. Onthou Sondag, al ons dienste, al die platforms, jy kan die reekse saam met ons volg, jy kan kerk, Afrikaanse kerk, reg oor die wêreld saam met ons geniet as gevolg van die internet. Sien jou op die dienste. Goed gaan die Here seën jou. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as jy elke keer dat jy 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.